Okay, right. We are. Ek sien die tolke. So, kom ons begin. As jy die brugkursus was, het jy reeds hierdie video gesien. So, wees maar net geduldig en bly kalm. Tensy ek 'n groot fout maak en dit reeds vir almal gewys het, maar selfs dan kan ons kyk weer. O nee, dit is 'n fout. Nee, ek wou nie daai knoppie gedruk het nie. Nee. Vir 'n ander knoppie gedruk het, Because these little fellows do something no other penguins have. How do you well, this 5,000 miles, then for America, spent in the front in the top. stick on the BBC ad. Isn't that beautiful? Yes, good. Excellent. Right, we're screen sharing. Afrikaans. Ja, keer 'n knoppie, daar's hy. Reg. So, vandag is ons verhaal om te praat oor die projek. Maar die waarheid is ek het nie baie wat ek oor die projek wil sê. Oeps, maar dit is nog beter is nie. Ek het nie ontsettend baie wat ek oor die projek wil sê vandag nie. So as julle vra het, moet julle vra, maar ek dink dit is dalk meer sinvol om 'n paar ander stukkies admin te doen eers. Klasverteenwoordigers. Enige klasverteenwoordigers? Een. Okay. Ek kan nie 'n naam onthou vir klasverteenwoordigers. Karen. Lucia. Mooi, dankie. Lucia, Afrikaans of Engels? Begin. Okay. Waar is dat? Was jy by die vergadering gister? Okay. Was jy enige van die res van julle by die vergadering? Een gister. Okay. Fantasties, demokrasie en aksie. Weet jy daar iemand iets gebeur? Wie okay. Oh, wat 'n probleem. Die naam was het vir stoele. Oor, swaar. Ja, wie is taalpressie baie oor die tafel. Okay? Iemand nou my, ek sê net van my praat. My naam. Hier sien jy. Wat het gesê oor die taalpressie? Tussen hierdie klas, tussen die paragraaf. Ek het nog altyd gesê die tolk is besonder swak. Ek vaar die tolke. Dit is baie jammer, want ek vaar nie. Maar, okay, kom. Jy weet iets anders? Wat jy wil sê, of wat ons moet leer? Nee, waar. Allemaal moet er surfboards wat? Cookies, babies, hoodies. Allemaal wat hoodies wat?
Ek sê beleid. En wat is wat? Well, hoe die design, almal gaan staan om presies van hoe die design vir die natuurwetenskap. Ek het waar ek het werk van daar aanpraat met 3 factors. Jy is klaar, hè? You were there. It's fine because, okay? I'm guessing more English than Afrikaans. What you got? It's dog. John. Okay, right. John, what happened? Do you want to teach some feedback since you were there? Oh, I was saying. A plus I plus E plus E plus I. Yes. Maar dit praat van hoe dit okay is vir hierdie semester, maar dit is die volgende semester van daarom aan dit Engels wees met Afrikaans. Wie het gesê? The car. Hulle is eintlik positief wees. Dis eigenlijk een keer is nie Engels met Afrikaans. Kom ons maak net geseker daarvan. Nie dat ek omgee nie, maar dit is want ek het nie dit onthou nie, besef nie wel. Let's be honest, ek het nie onthou nie. Calendar. Ja, jy sien die dom ding in Stellenbosch dat hierdie ding wat ek soort van 'n inligtingboekie word die almanak of calendar genoem. Baie weird. Computer science. Nou niemand kan ooit enigiets in die boekie kry nie. Computer science bladsy 53. Sien, jy moet mooi mik, want as jy sê 53, dan gaan jy bladsy 43 toe. So, waar is ons kursusse? Nee, dis nie ons kursusse nie, nee. Dit is nog verder aan in die boek, bladsy 180. 180. Engineering, mathematics, topology, analysis, geology, no, that's wrong. Okay, mathematics, applied mathematics, computer architecture, hier is ons. Okay, right. Okay, right, so het is heeltemal waar. So wat is die, het hulle net sit van in die jaarboek gelees? Ja, dit is van die kalender. Compleet, of wat is die? Dit was gedoen met hierdie module is daar geen woord vir Afrikaanse kultuur. Ons sien spesifiek van Engels of Afrikaans dus maar dit kan niet zo wees vir hierdie semester. Okay, ek verstaan. Ja, wel, in die algemeen, as jy Afrikaans sprekend is en jy neem Engels op skool, dan leer jy waarskynlik Engels baie goed. Want televisie is Engels, tydskrifte is Engels, internet is Engels, dis wel. En Engelse studente praat gewoonlik Afrikaans baie goed, en ongelukkig is die omgekeerde nie waar nie. So die Engelse studente praat Afrikaans so hard nie, maar so daar's aanvraag vir Engels en Afrikaans, maar nie Afrikaans. Ja, Afrikaans na Engels, maar nie andersom nie. Maar dis big fyn. Okay, solank al net nie enigiets sleg gesê het nie, maar die waarheid is dat hierdie kursus is meer Engels as Afrikaans. Handboek is Engels, die website is alles Engels. So gaan nie onregverdig, maar ek gee glad van wat ons doen. So, ons kan net sowel alles in Engels doen, maar die boek sê nog steeds moet 'n bietjie Afrikaans doen, so dis okay. As hulle dit verander, dan is ek ook baie gelukkig. Okay, reg, kom ons maak dit seker. Google werk, right? Ag, die YouTube werk. So dit was die vergadering gister en klink as wat probleme is nie, maar jy moet my sê as jy wat is die probleme. Byvoorbeeld, ek weet daar was navraag oor die studiegroepe. So ek het e-mail gekry van Jovan wat gesê het dat daar was mense wat vra om by die studiegroepe aan te sluit. En dan het ek ook terugvoer gekry van een van die tutors wat gesê het dat niemand kom na die studiegroep nie. So daar's 'n bietjie van 'n konflik hier,
maar ek sal maandag weer daar praat en miskien sal ek 'n nuwe register neem. Die toetse is 90% klaar, maar ek is baie besig, ek het baie geskryf. Daar is 'n rekord aantal studente inskrywings vir RW1, so dit vat 'n kleiner langer as wat ek gehou het. Ek is weer daaroor begroot het. En ek sal vir julle maandag toetse nie teruggee nie, want ek moet dit hou vir moderasie, maar die punte sal beskikbaar wees en dan moet ons weer oor die studiegroep praat. Want as jy nie so hard gedoen het in die toets nie, wil ek baie graag hê jy moet aan die studiegroepe te kom. So kom ons recalibrate die studiegroepe maandag en ek sal 'n bietjie praat oor die projek en daar was Miskien was het onbelangrijk. So maandag praat ons 'n bietjie oor die projek en oor die studiegroepe. 'n Ander ding waar ek vinnig wil praat is die tutoriaal. So wie was gister by die tutoriaal? Baie mense. Dis fantasties. Was dit maklik of moeilik? Baie maklik. Stem het baie maklik, 1%. Baie moeilik. Niemand. Okay, niemand. Jy kan stem met baie moeilik. Okay, great. Dit is uitdagend, want daar is baie oefeninge in die boek vir jou te doen. So, ek wil nie hê jy moet dink die tutoriaal is die enigste oefening wat jy kry. Ek wil baie graag hê dat jy so entoesiasties soos wat RW, dat jy van die oefeninge in die boek self doen. En as jy met hulle sukkel, moet jy beslis ook by die tutoriaal vra. Maar die tutoriaal is dit van pushing the boundaries net 'n klein bietjie. En as jy die tutoriaal kan doen, is dit 100% waarborg dat jy op datum is met die kursus. So die tutoriaal is so 'n manier, dis 'n tipe self-assessment waar jy kan sê, ek het hier oefening gedoen, ek het 'n uur lank gesit en dit was baie moeilik, maar ek het dit reg gekry, so ek is op datum. Kom ons kyk net gou vinnig na die een tutoriaal vraag. Watter een? Kom ons doen evolution. Pancakes, ek sal hou so baie daai probleem. Kom ons kyk hier. So hierdie evolution story, ja, dit was pancakes. Die evolution story vra ons om 'n array te vat, 'n eendimensionele array wat gevul is met random getalle, lukrake getalle. En dan moet ons dit soort van evolueer totdat dit uitkom by 'n skikking wat bevat 0, 1, 2, 3, 4 tot by m-1. So m is die grootte van die getalle in die skikking en daar is n van hulle, hier's 'n bietjie klein. Wat sê? So daar is n heel in die skikking. Wees siek. Jy moet sagter hoes van YouTube, neem dit op en dan kla mense daaroor. As ek een getalle in die skikking, nou kan ek natuurlik nie ophou hoes. En daar is, elke van hulle is m groot. Ergens is 0 en m is 1, dit is die grootte van die getalle. En ons moet die skikking sorteer nie, hy moet sit van self evalueer tot hy uitkom by 0, 1, 2, 3, en geordend is met die hele element bevat die getal hier. So A0 is 0, A1 is 1, A2 is 2 ensovoort. So die hele skikking moet regkom, seker nie. En hoe dit evalueer is dat ons maak 'n stappie. Elke stappie sê, kies enige van die getalle in die skikking, enige plek in die skikking, en dit van 0 tot n-1. En as jy sien daardie item daarby, wat jy kies, A hier, is nie reg nie. Hy is nie gelyk aan D nie. Dan vervang jy hom met 'n nuwe random getal, met 'n ander lukrake getal. So daar's 'n kans dat hy nou gaan regkom. Daar's 'n groter kans dat hy nog steeds verkeerd gaan wees, want die kans dat hy die regte hier gaan kies met 'n dobbelsteentjie met reg tot random lukraak is 1 op n. Maar ek hou aan om dit te doen en oor en oor en oor. En die vraag is, hoe lank gaan dit vat voor al die getalle in die skikking reg is? So voordat ek enigiemand kan kies om te verander, so daar niks meer is om te verander. En dis 'n baie interessante vraag en om die waarheid te sê, dis 'n baie belangrike benadering. So
Baie keer het ons probleme in rekenaarwetenskap wat ons wil oplos en daar's nie 'n formule nie. So dis nie asof jy input kan lees en 'n formule kan toepas en die antwoord op die skerm kan skryf nie. Daar bestaan nie 'n formule nie. Die probleem is te kompleks. Kom ons dink aan iets soos om jou breinselle te simuleer of om verkeer te simuleer. Hoe vloei die verkeer? Of om die beste ontwerp te kry vir 'n baie komplekse driedimensionele voorwerp. Sê maar jy wil 'n vliegtuig maak en jy wil die vlerk van die vliegtuig ontwerp sodat die lug reg vloei oor die vlerk. Daar's nie 'n formule wat vir my sê wat die beste vlerk is nie. Subtiele klein veranderingkies kan groot verskil maak in hoe 'n vlerk homself gedra in lug. So dan gebruik ons presies hierdie benadering. Ons maak 'n vlerk met random getalle. So uit een of ander lukrake vorm. En hy gaan beslis baie sleg werk. Maar dan maak ons 'n klein verandertjie en 'n random verandertjie, lukrake verandering. Oor en oor en oor en oor. Totdat ons uitkom by 'n vlerk wat eintlik baie goed werk. En dieselfde gaan hier gebeur. Uiteindelik gaan ons uitkom by 'n skikking wat die regte getalle bevat. Hierdie benadering in rekenaarwetenskap of in algorithms word genoem genetic algorithms, soms genetic programming. En dit is 'n baie groot onderwerp en as jy aangaan sal jy beslis weer daarvan leer. Dis beslis nie 'n triviale probleempie wat net uit die van nêrens af kom nie. So nou is die vraag, okay, reg, hoe gaan ons hierdie skikking studie skryf sodat hy sulke dinge kan doen? Dan kan ons sê skikking met 5 elemente wat elkeen 'n getal van 0 tot 9 bevat, gaan gemiddeld 47,9 veranderinge nodig hê voor hy reg is. Ek baseer dit op 10 eksperimente. Ek het 10 keer begin met 'n lukrake eksperiment om geëvalueer tot hy korrek is en dan vind ek basies 50 stappies nodig. Daai 10 is 'n baie klein aantal eksperimente, so ek dink hieronder het ek dit met meer so hierdie, kom ons kyk hierso. Heel boonste 2, ek het 2 keer geloop hierdie programmetjie. En jy kan sien, die een keer het hy gesê dit vat 47,9 stappe gemiddeld. En die tweede keer het hy gesê 37,2 stappe. En dit wys jy dat 10 eksperimente is nie genoeg om regtig 'n akkurate antwoord te gee nie. Beslis was 1 eksperiment nie genoeg nie. Hy het net vir my gesê, wel hierdie keer het dit 10 stappe geneem. En as ek oor en oor doen, 10 keer herhaling is nie genoeg nie. So hier het ek dit 100 keer herhaal en toe kry ek 'n antwoord wat 44,67 is. En toe 1000 keer, toe gaan dit af na 43. So ons weet nog nie regtig wat die regte antwoord is nie, maar miskien kan ons dit sommer 'n klomp kere doen. Java evolution. Kom ons doen dit 100,000 keer. 1 2 1 2 3 5. Okay, so ek weet nie hoe, dit is lang gevat. So, na tydjie sal ons sien, dit konvergeer tot presies 45. 45 is eintlik die regte antwoord vir hierdie spesifieke probleem. So dis hoeveel stappe dit gevat het, en nou moet ons 'n program skryf. En ons het eintlik al hierdie program baie in die klas geskryf, ons het al ten minste 3 simulasies nou gedoen. So, nou gaan ek dit weer kleiner maak, sodat ons net alles kan sien. Dit is goed genoeg. So jy sien programmetjie, hy lees 3 getalle van die command line K, wat die aantal-eksperimente is, en die grootte van die skikking, en hoe groot die getalle in die skikking is, en dan maak hy die skikking A. So ek maak die skikking 1 keer, dit is my A, en ek gaan hom oor en oor gebruik. Ek gaan dieselfde A gebruik vir al die eksperimente. En ek het 'n teller, total changes, wat kan sê hoeveel verandering het ek gemaak in totaal. So ek het 'n for loop wat K keer herhaal, en alles binne die for loop is 1 eksperiment. So dis 1 keer wat ek begin met 'n lukrake skikking en hom evolve tot hy reg is. En dan is my eksperiment klaar. Dan gaan die for loop met die K herhaal en die tweede eksperiment doen, die derde eksperiment ensovoorts. So by die K'de eksperiment. En kom ons spring sommer oor die for loop. Al wat gebeur na die for loop is dat hy sê daar was total changes gedeel deur K, stappe nodig gemiddeld. Right. So wat gebeur in die for loop?
eintlik nie so baie nie. Daar's net 3 dinge. Ek begin heel bo, wat eers 'n voorbeeldjie met 'n lukrake skikking. So ek vul A op met random getalle. En hulle kan M groot wees. So ek gebruik daai formule wat ek 'n paar keer gebruik het om random getalle in AI te sit. En nou kom 'n bietjie van 'n tricky deel. Ek moet nou 'n stapie doen van die evolusie. So, wanneer kan ek stop? Wel, ek kan stop as A0 gelyk is aan 0 en A1 gelyk aan 1 en A tot by A n minus 1 n minus 1 gelyk aan n minus 1. Maar dit is baie moeilik om te skryf in 'n while loop se kondisie. Want ek weet, ek kan maklik daar skryf A0 is 0. Maar dis nie genoeg om te stop nie. A1 moet ook 1 wees en A2 moet 2 wees. En omdat ek nie weet hoe groot n is nie, weet ek nie regtig, ek kan nie al daardie voorwaardes in die while kondisie skryf nie. So ek moet een of ander plan maak. So die plan wat ek gemaak het in hierdie oplossing ten minste is om te sê while true. Is true gelyk aan true? Is dit 'n waar kondisie? Ja. So hierdie while loop gaan vir ewig uitvoer. Hy gaan uitvoer while true gelyk is aan true. So dit lyk as die while loop vir altyd gaan uitvoer. Ewig en ewig en ewig. Wat nie heeltemal reg is nie. Dit is waarom die eerste ding wat ons doen is, kom ons kyk of die skikking nie al reg is nie. En as die skikking reg is, dan gaan ek breek. My nuwe opdrag gebruik. Ek gaan breek en hy gaan uit hierdie while loop uitspring. So eintlik is hierdie stukkie kode wat hier staan in lyn 17 tot 22. Dit is eintlik soort van die voorwaarde vir my while loop om te stop. Kom ons kyk wat dit sê. Dit sê ordered is waar. So ek aanvaar dat die skikking reg is. Ek aanvaar net dat hy reg is. En dan het ek 'n for loop wat die hele skikking stap en hy sê as die ieder element nie U is nie. So as daar een element is wat nie reg is nie, maak vir ordered false. Ek aanvaar dat die skikking reg is, en dan stap ek weer op en ek toets elke element. As ek een kry wat verkeerd is, of baie kry wat verkeerd is ook, dan maak ordered false. So na die for loop, as ordered true is, dan was hulle almal reg. Maar as ordered false is, was daar ten minste een wat nie reg was nie, wat ordered hierso vals gemaak het. So na die while loop kan ek sê, as dit ordered is, so die array is heeltemal, die skikking is heeltemal reg, kan ek breek. En dan spring ek uit hierdie while loop uit en ek gaan onderaan wel, dis die einde van die eksperiment en ek begin die volgende eksperiment. So hierdie is eintlik my while loop se voorwaarde en hierdie deeltjie is om een stapie te maak, een verandering te maak. So kom ons kyk wat jy doen. Kies hier van 0 tot n minus 1. So kies een van die elemente van die skikking. As hier nie gelyk, as A hier nie gelyk is nie 1. So as daai element nog nie reg is nie. Kies vir 'n nuwe waarde. A hier raak nou 'n nuwe lukrake waarde van 0 tot n minus 1. So vervang hom in die hoop dat hy nou reg is. En ek inkrementeer ook vir total changes, want ek het nou net 'n stapie geneem. As hy reg was, moet ek nie vir total changes inkrementeer nie, want dis nie 'n geldige evolusie stap. Dis nie regtig 'n stapie nie. Okay. So ek herhaal dit oor en oor. Uiteindelik gaan almal reg wees, hoop ek. En die while loop gaan stop en die volgende eksperiment gaan gebeur. As al die eksperimente klaar is, dan druk ek net die gemiddelde aantal total changes. Is daar enige vrae hieroor? Ja. So 'n ander manier wat jy dit ook kan doen met jy daai Ander manier. wat jy daai if A J not equals J. Ja. Jy kan dit binne daai eerste for loop sit. So as die een waar jy nou is, is anders as die vraag, maar jy het dieselfde antwoord. Jy het dieselfde antwoord. Ja, jy sal presies dieselfde antwoord. So dan maak jy nie 'n random change jy verander die een waar jy nou is. Want eventually gaan jy dit moet verander. Ja, nee, ek hou nie daarvan nie.
ek sal 'n bietjie oor moet gaan dink, want dit gaan nie hier oor programmering nie, ek is seker dit sal werk, in die sin dat dit sal antwoord bring, maar ek is 'n bietjie bekommerd oor die wiskunde. Ek bedoel, gesel, ons het 'n skikking wat baie groot is. Kom ons sê die skikking is 100 elemente groot. So ons 100 items wat ons moet opleer. En ek hardloop hierdie whiteboard. Net, ons kyk net na die eerste 10 keer. So wat is die kanse dat 'n sekere element, kom ons sê die eerste element, A0, dat hy gekies gaan word vir verandering? Wel, ten minste in die eerste 10 stappe, is die kanse hier nie presies nie, maar rolweg 1 en 10. Want ek kies van al 100 en ek maak 10 keuses. So basies kies ek 10 uit 100. Dis asof ek sê 10 van julle gaan die kursus deurkom en ek kies 10 van julle nou, as die kans 1 en 25, maar julle gaan almal die kursus deurkom, nie daar, maar die punt is net, as ek net 10 kies uit 100, is die kans 1 en 10 het ek gekies geword. Terwyl, as ek dit binne die voorloop sit, voel dit half asof die kans amper 100% is dat A0 gekies gaan word. Maar, ek gaan eers dit by my kom. So, hoe kan die antwoord dieselfde wees? Ek weet nie. Ek Maar weet ek nie. die altyd dieselfde hoeveelheid steps gekry as in die voorbeeld. Rolweg dieselfde, Nee, presies. nie presies nie. Amper presies. Hoe kan jy amper presies dieselfde kry? Dis random getalle hier. Dit wissel baie, kyk hierso. Ja, maar dis rondom dieselfde ry. Tel, dan wat jy sê die rate is, as dit 200 is nie kry 190 die hele tyd. Dis baie verskillend. As die regte antwoord 200 is en jy kry 190. Dis soort van nagenoeg as ons werk met punte. So, as jy 90% kry en sê dit maar 100% vir jou vraestel, sê waarskynlik, dis okay. Ek kan daarmee lewe. As dit 'n aantal pasiënte is wat ons red in 'n hospitaal, 90 uit 100 klink nie baie goed nie. Jy kan sê 1 en 10 dat jy gaan doodgaan so. Okay. Kyk eens, hierdie antwoorde wissel baie. So 46, 43. En actually dit beskou as akkuraat nie. Want as weer die regte antwoord is 45. So die feit dat hy soms naby is, maar soms ver daarvan is, maak my ons moet baie versigtig wees. As ons met 'n statistiek werk, hierdie tipe randomness, ons maak simulasies hier en ons kry 'n antwoord en ons moet eintlik versigtig wees dat ons antwoorde reg is. Ons moet soort van kan double check. Nou, ek sal 'n bietjie gaan dink oor. Miskien is dit heeltemal akkuraat. Miskien is daar wiskunde wat verduidelik waarom dit heeltemal werk. Maar ek sou verkies dat die res van julle vergeet dat daai vraag ooit gevra is. Kom ons sê maar net dit is die antwoord vir nou. Daar's ander maniere om dit te doen. Daar's baie ander dinge wat mense kan doen. Jy kan eers 'n verandering probeer maak en dan toets op die voorwaarde waar is alhoewel die baie daar. 'n ander ding wat jy kan doen is om dit voor die waarloop, hoeveel antwoorde is nog verkeerd? So voor die waarloop, miskien maar eers die voorloop tel, hoeveel van die AI wat ek net toegeken het. So ek maak hierdie toekenning en sodra ek dit gemaak het, kyk het ek toevallig na die regte getal gekies. En as ek nie het nie, dan tel ek hoeveel van hulle was verkeerd. So ek hou 'n teller aan vir hoeveel elemente het nog verander. En dan sê my while still wrong greater than 0. So as er nog enige is wat moet verander, dan doen nie dit nie. Ek doen net dit. En na ek hierdie toekenning gemaak het aan A hier, kyk ek weer, het ek toevallig die regte een gekies? En as ek die regte een gekies het, dan maak ek still wrong 1 minder, want ek het dan net die regte element in die regte plek kan sit, en dan voer my waarde weer uit. So dis beslis 'n ander benadering. Jy hoef nie presies hierdie kode te skryf nie. Okay, so ek gaan aanvaar dat julle soort van gelukkig is. Weereens, as ek iets in die klas verduidelik, weet ek dit klink baie maklik en almal is gelukkig. Maar as jy dit self moet doen, jy gaan sit daar voor die rekenaar en dit is moeiliker as wat jy dink. Gepraat van voor die rekenaar sit, want daar is dit volgende donderdag 'n praktiese toets. Ek nog nie die lokale toegeken nie, maar ek sal vir julle maandag die toekennings gee. Maar die praktiese toets gaan bevat. Kom ons gaan oor na Engels, sodat daar geen misunderstanding kan be.
As far as the practical test is concerned, you're going to walk in, it's going to look exactly like the tutorial, so you'll have 3 problems to solve. You'll only have half the time. I know that most of you come to the tutorial at 2 o'clock, and you work until 5, you work so hard, stay maybe for an hour, so that's 4 hours. But this time you'll have 1.5 hours at most, maybe less, to complete the tutorial. Well, we need to have 10 minutes for the change. So that sounds bad. On the other hand, the good news is that these problems are not all evolution. So the idea is that the problems are significantly easier. And the guiding principle is that if you can do the previous tutorials, if you can do all the exercises we've done in the tutorial so far, you'll be able to pass the test, the practical test, easily. Right. Annika. Oh wow, jy sit ver. Wat jy van, Annika? Okay, jy's die regte persoon. Jy het my e-mail gestuur 9 dae gelede. Ek het nog nie daarby uitgekom nie. Jy het my gevra oor 'n mentor. Eerstens, as jy voel jy het ekstra hulp nodig, gaan asseblief na die studiegroepe toe. En maandag sal ons hulle weer kalibreer. Maar andersins, as jy voel die studiegroep is nie genoeg nie, soos Annika, dalk gaan Annika na al 6 studiegroepe toe elke week en tutoriaal, sy e-mail, 'n vriend wat sy gemaak het oor die internet in Thailand om haar te help met haar RW, sy lees die boek, doen die oefeninge, alles, sy doen selfs push-ups, om te kyk of dalk upper body strength kan help met titwerk en studiegroepe. Ek jog in Annika. As jy voel jy het nog steeds meer help nodig, dis nie onmoontlik nie, stuur 'n e-mail vir een van die hoofdemmies, en vra vir hulle dat jy wil graag 'n sessie reël met 'n tutor. Dis waarvoor ons die tutor miljoene rande betaal, sodat julle kan help as julle hulp nodig het. One-on-one sessies is beslis onmoontlik vir die hele klas. Een op een sessie is onmoontlik, ons kan nie vir julle almal individuele hulp gee nie, maar as jy regtig hard huil, dan kan ons dit reël. Verkieslik sou ons graag hê dat jy in groepe moet, sê maar 'n groep van 2 of 3. Dis eintlik die beste ratio vir die tutors. Okie, so nou het ons baie gepraat oor 'n klomp goed. Maar kom ons begin 'n klein bietjie in die oorblywende 15 minute of so met maandag se werk, sodat ons 'n bietjie vooruit kan werk. Een laaste ding. Iemand het gevra voor die tyd. Praktiese toets. Iemand het gevra voor die tyd of jy jou hand kan bring en of jy na die slides kan kyk en of jy die internet mag gebruik. En die antwoord op al 3 is ja. So jy is welkom om enigiets te doen, want ons kan jou basies nie keer nie. So dis nie 'n probleem nie. Enigste ding is dat sodra jy begin om na iets te kyk om jou te help, dan is jy soort van al klaar agter. Beteken nie jy moet alles uit jou kop uitken nie, maar as jy vashak met 'n probleem en jy probeer begin rondsoek na 'n oplossing, dis 'n baie goeie teken dat dinge nie goed gaan nie en jy waarskynlik nie noodwendig so hard gaan doen nie. As julle verstaan wat ek bedoel. Kom ons kyk wat gebeur. Okie, right. So kom ons begin 'n klein bietjie met die volgende deel van die werk. En dis so van opwindend, want ons gaan nie nou nie, maar volgende week kan ons beslis leer om teken, grafika te doen. Dus daar die kaart of daar die self-awarding walk wat ons gister gesien het. Daar die tipe grafika, wat alles gedoen is met die boek se benadering. Maar eers moet ons leer van input en output. So die idee is dat daar is baie apparaat wat aan die rekenaar gekoppel is. Hierdie slide is waarskynlik 'n klein bietjie oud, maar dit is nie so oud soos die slides wat ek gesien het toe ek voorglas. Toe was daar dinge wat baie bizarre was as dit. Baie ouer tipe stukke hardeware. Maar ons moet dink aan hardeware. Ons het 'n klomp goed
peripherale is, so rondom die rekenaar self. Obviously is dan die keyboard, ons het dit al gebruik. Jy kan dinge van die keyboard aflees. Die muis, ons program het nog nie direk met die muis gewerk nie, maar ons het die muis gebruik om Java-programme geskryf het. Hard drive, die harde skyf van die rekenaar, waar daar is 'n stoorboord. Wel, deesdae bestaan dit half nie eens meer. Baie van wat ons doen is eintlik in die netwerk op een of ander snaakse manier. Dit is nie heeltemal verstaan nie, maar lekker met nog 'n harde skyf in. En ergens, as jy programme permanent gestoor word dit op 'n skyf gestoor, fisiese harde skyf. So ergens word fisies as atome gestoor van 'n motor. Ons het nog nie direk met harde skyf of met disks van die rekenaar gewerk nie, maar ons het indirek, want ons skryf programme en ons save hulle, so dit is dit. Netwerk. Ons weer eens, nog niks direk gedoen nie, maar ons het al die netwerk gebruik, as jy unlock, as jy, enigiets wat jy op die rekenaar so laag gaan gebruik in die Kameras, ons het nog naby dit gekom nie, maar ons weet ons kan 'n kamera koppel. En as ons Java skryf, wil ons beslis programme skryf wat dinge van 'n kamera kan lees, of beelde, of movies, wat movies aan Frans, flieks. Microfoon. En ek weet nie of ons dit wil doen nie. Reg, output. Ons kan iets op die skerm vertoon, soort van, al op die ander, maar ons wil meer daarvan meer. Speakers, ons gaan volgende Vrydag leer van klank, of volgende Woensdag al. Ons wil dinge op die harde skyf kan skryf, ons wil oor die netwerk kan praat, ons wil iets aan die printer toe kan stuur, ons gaan beslis hierdie kursus daar kan kry nie. En MP3 player, ek weet nie waarom dit so humongous is nie, maar ons weet rekenaars kommunikeer met al hierdie devices. En al die programme wat met hulle kommunikeer, is deur iemand geskryf. Iemand nie presies soos jy nie, maar iemand weet wat begin het waar jy begin. So, ergens is daar 'n programmeerder, of meer as een programmeerder, wat ergens sit en die sagteware skryf, wat al hierdie gebeur op hierdie rekenaar. Dis dikwels Java kode, of 'n ander tipe kode, maar iemand het die kode geskryf en dit vertaal, en dit getoets, en hulle programmetjie het gewerk. So, dis beslis moontlik. Ons kan dit ook doen as ons wil. Ons kan doen enigiets wat ons wil doen. Hier is nie baie sexy devices nie. Ek voel nie enthousiasties oor enige van die, behalwe die speakers. Ek wil baie graag uitkom by audio, want ek wil programmetjies skryf wat musiek kan speel. So, ons sal dit beslis nie doen volgende week. Dis omtrent die opwindendste ding, dink ek. Wel, daar's ander goed seker ook. So, ons wil weet, wat 'n biblioteke, soos Mac, of wat ken ons nog? Scanner het ons al gesien, system wat het ons gesien. Wat 'n biblioteke is beskikbaar om met hierdie goeders te praat, hierdie devices, toestelle, apparaat. En hoe praat ons met hulle? Wat is die protokol? Hoe kommunikeer ons met hulle? Hier is 'n soort van sexy tipe device. So daar is 'n laser rangefinder. Ek dink hulle eintlik al ontwikkel sodat die oorspronklike idee was dat hulle gebruik dit om afstande te meet met laser, maar hulle het al ontwikkel tot hierdie tipe apparaat wat jy net kan neersit op 'n tripod en dan skandeer hy hele ruimte, soos 'n vertrek, soos hierdie vertrek. Of iets wat meer opwindend is, soos kathedraal se binnekant, wat bietjie meer kompleks is, of iets wat nog meer opwindend is, soos 'n grot se binnekant, wat baie meer kompleks is. Hierdie rangefinder skandeer die hele area op verskillende maniere, en dan bou jy vir jou 3D model van daardie objek, daardie vertrek, of in hierdie geval standbeeld, en dan kan jy daardie 3D model in die rekenaar manipuleer. So jy kan dit animeer as dit iets is soos 'n statue, of jy kan dit verander en kyk hoe dit sal lyk as jy alles blou verf, of jy kan 'n pad vind, algoritmes skryf, wat as dit 'n vertrek of 'n gebou is, watter paai is daar hierdie gebou. Daar's nog hele dinge wat jy kan doen as jy eers daardie 3D model het. So, daar's hierdie ene van 'n projek, maar ek dink dit is al eintlik ou nuus. Ek het al programme hieroor gesien. Jy sal nie dink hulle 'n televisieprogram hieroor kan maak nie, maar daar is 'n Britse televisieprogram
miskien moet ek maandag 'n klip speel, waar hulle basies hierdie instrument van, hierdie rangefinder, en hulle gaan sit ergens neer in 'n opwindende plek en hulle scan. En dis waar die program gaan. Scanning objekte. En dis ek baie dis nie sleg. Want hulle praat oor al die cameras wat hulle het, en hoe moet hulle op by die dak kom om dit te scan, en wat interessante goed is het hulle ontdek van die gebou en right. So, ten minste die David van Michelangelo. Waar is die David? Wie van julle ken die speletjie Trivial Pursuit? Speel mense dit. Wie hou daarvan? Niemand. Die speel pub quizzes. Dis nou pub quizzes. Quiz night, right? QI of ander televisieprogram. Ek smaal oor algemene kere, dis fantasties. So kom speel 'n bietjie pub quiz. Waar is Michelangelo se David? Dis 'n standbeeld, dis 'n standbeeld, nee. Almal weet dit. Okay, waar is dit? Watter land? Okay, Italië, goed, okay. Watter stad? Florence, moontlik. Waar in Florence? In 'n huis. Who's house? Okay, so, die regte antwoord is, watter een? Daar is meer as een David, daar is ten minste 3 Davids. Daar is een in Uffizi, in Florence, denk ek. Daar is dit nie 100% akuraat nie, maar daar is beslis een in 'n kathedraal in Florence, en daar is ook Davids in ander plekke. Anyways, het hierdie een gescan, 5000 uur gevat, dit is nogal lank. En 32 gigabytes, so baie inligting, maar dis ontsettende fyn detail. Ons praat hier van, nie op 'n molekule vlak nie, maar baie beslis enige chips of enige imperfeksie in die standbeeld kan hulle optel. So is relatief akkuraat, reg. Kom ons praat oor iets wat ons al gedoen het, bekend is, die terminaal. Die terminaal is net nog 'n program. Kyk, my tyd op. Dis net nog 'n program wat iemand geskryf het in Java of in een of ander taal en ons is besig om dit te gebruik. Ons gebruik dit die hele tyd om ons Java programme te vertaal en te hardloop. As ek op hierdie laptop werk ek in OS X op die Mac, op my Mac, maar jy kan Java en Windows gebruik. So as jy by die huis Windows het, jy kan dit aflaai en Java werk 100% in Windows. Die idee van Java is dat dit oral werk. En as ons vandag gesit gebruik ons Ubuntu, die 3de operatingssisteem, en al 3 van hulle het hierdie idee van 'n terminaal. Een of ander program wat jy kan hardloop en waar jy commands kan typ. En dit is baie belangrik, dit is 'n ou idee, dit is waarom dit oral is. En daar is sekere dinge op die rekenaar wat jy net in die terminaal kan doen. Alles kan jy nie doen met drag and drop nie. So ons het 'n terminaal nodig. En dit is gelukkig oral en dit werk relatief maklik. So ons gebruik dit. So wat doen ons in hierdie terminaal? Ons stuk opdragte en die terminaalprogram voer hulle uit op een of ander manier. So hy vra die bedryfstelsel as ek vir Java Hello World, oorreed hy die bedryfstelsel om die Java program te hardloop, Java Virtual Machine en Hello World te laai en uit te voer. Die terminaal doen ander goed ook. As Hello World enige afvoer druk, dan vertoon die terminaal dit. Dit gebeur nie outomaties nie. Dit is nie asof die rekenaar een of ander intuïsie het en net weet dat as jy sê die system dat printline, dat iets op die skerm moet skryf, ergens nie. Iemand moes dit programmeer dat enige iets wat jy na system dat printline te stuur, moet na die terminaal gestuur word en hy sal dit vertoon. En ons kan ook dinge intik vir ons program. Ons kan ekstra command line argumente gee. Ons het al gesien dat ons met scanner.in kan ons selfs interaktief terwyl die program hardloop vir hom toevoer tik. So dis alles dinge wat ons sit van deur die terminaal doen. Wat is dit? Command line input en standard output. Hierdie system dat printline. Hierdie out staan vir output, maar dit verwys eintlik na iets wat ons noem die standard output. En gewoon skryf ons dit so, standard output. Dit is van 'n algemene naam vir die plek op die rekenaar waar al die afvoer van programme heen gaan. So daar's 'n standard output waar ek alles heen skryf en dit
afhangende van wat omgewing ek werk, maar sal ek werk in 'n terminaal. Die terminaal sal al daai output vertoon. Maar daar's ander ook, daar's 'n standard input waar die terminaal van lees. En gewoonlik is dit die command line. En daar's derde een gehad standard error waar spesiale foutboodskappe vertoon word. En as ek byvoorbeeld skryf standard system.err.println, dan gaan Java dit na die standard error toe skryf. Ons doen dit nie gewoonlik nie, want dit is nie nodig nie. Dit verskyn ook maar net op die skerm. Dit is klein bietjie verwarrend, dit staan ons nie. Okay dan, so, hierdie standard output en standard error, standard input hoort eintlik aan die operating system, die bedryfstelsel wat die rekenaar beheer. Maar dan as die terminaalprogram hardloop, dan sê vir die bedryfstelsel, ek wil graag al die standard output vertoon. So dis is die terminaal kom om alles op skerm te vertoon. As ons 'n programmetjie skryf, dis hardloop dit hierdie output wat hy skryf, afvoer wat hy skryf, die system wat out, println gaan alles na die terminaal toe. So dis iets wat ons weet en wat ons ken. Dit is wat ons op die oomblik weet. Ons weet dat daar's een of ander black box wat ons program is. Ons kan dit invul en ons gaan lees van die command line en ons kan skryf na standard output. Maar wat ons nou wil bysit is dat ons kan lees van standard input en ons kan eintlik al, want ek het vir julle in een dag rukkie gelede gewys dat jy scanner.in kan gebruik. So wat in die slides wil gaan is om te lees van standard input en ook is tekeninge te maak. So hoe is daar iets 'n standard drawing waar ek dinge kan teken en is daar iets 'n standard audio waar ek musiek mee kan speel. So ons sal leer van hierdie meer gevorderde vorms van afvoer en van invoer toevoeg. So, kom ons dink net vinnig oor die verskille tussen die command line en standard input. Hulle is nie dieselfde ding nie. Command line is baie argumente wat die gebruiker na my programnaam gedruk het, as hy die program uitgevoer het. So die command line, die argumente wat ek in die command line lees, kom in, word getik voor hy program uitvoer. Daar's geen interaksie tussen my program nie. Al wat hy kan doen is om dit lees. Hy kan nie vir die gebruiker vra vir ekstra command line toevoer. Hulle kom net een keer in as die program begin uitvoer. So, hulle word ingevoer voor die program uitvoer. Standard input is interaktief. Terwyl die program uitvoer, kan hy sê, geef my nog 'n getal, sit jou naam in. So ek kan ekstra inligting uit die gebruiker kry met standard input. Okay. Ons gaan 'n biblioteek gebruik wat se naam twee biblioteke is. Een se naam is standard in en een se naam is standard out. So dit werk net so system.out wat ons reeds ken. Standard in is al hierdie opdragte in. Ek gaan opdrag. Kom ons al op en ons gaan maandag aan, ons maak dit klaar en ons sal ook audio doen maandag. Nee, drawing. Right.